Neem jy maklik afskeid van 'n boek nadat jy hom geskryf het? Ja, ek wou nou nee sê, want ek het gedink het gaan beter klink. Mense is beter geskok as jy, as ek optree in sale en mense vra 'n vraag oor 'n karakter uit 'n vorige boek uit en hulle noem 'n naam en ek herken nie altyd die naam nie, dan is ek nie seker uit wat 'n boek dit uitkom nie. Jy weet, ek het nou al omtrent so 10 romans geskryf as jy die kinder jeugboeke ook bytel. So dis 'n bietjie hier soos 'n ma wat al kinders se name vergeet, dink die mense dan. Want die boeke word ons altyd vergelyk met kinders en so. Maar dit is nie werklik nie. Ek meen, dit is natuurlik glad nie dieselfde nie. En ek, die manier, enigste manier vir my is om, om oor die weerloosheid te kom van 'n boekbekendstelling in 'n nuwe boek en resensies en die publiek en die hele blootstelling is eintlik maar om dadelik te begin werk aan 'n volgende boek. Nie altyd op papier nie, maar in my kop. So ek begin dadelik, ek vergeet van hierdie karakters en ek is bly om van hulle afskeid te neem en ek begin in my kop werk aan die volgende boek. Ver genoeg is nou verwerk as toneelstuk en het word by die KKNK opgevoer. Is dit die eerste keer dat 'n roman van jou op die planke is? Nee, Grietskryf 'n Sprookie is destyds deur Druk, wat toe op sy laaste bene was, opgevoer. Ek kon dit nie sien nie, want dit was toe ek die eerste keer my soort van sabbatsjaar in Europa deurgebring het. En dan na 'n jaar of twee later het Harry Kamer Dinge van 'n Kind opgevoer by die KKN-fees. En 'n klein opvoering met net 3 aktrises. Ek onthou Henriette Gryffenberg was een wat ek self kon sien, want ek kon toe daardie jaar na die KKN-fees toe gaan en ek het baie daarvan gehou. Ek was baie tevrede. Dit was my baie lekker om in die donker te sit en luister na hoe mense om my reageer op karakters en dialoog wat ek geskryf het. Want jy sien dit, edit moes nie met boeke nie. Ek meen, jy weet nie regtig hoe die mense reageer nie. Ek hoor dis musiekteater en wie die teks geskryf? Ja, dit is nogal interessant. Dit is nou vir my iets nuut, want daar is nog nie my werk is nog nie musiekteater omskep nie. Maar dit is nou nie asof my teks getoonset is nie. Dit is nie hoe dit werk nie. Alexa Straggen, wat self ook sing en toneel speel en teksverwerk, moes doen met my kontak. Dit was eintlik haar idee. Ver genoeg gaan oor 'n ma met 2 dogters, 'n stervende ma en 2 dogters, susters verhouding te mekaar en so aan. Hulle kom so half vir ma doodsbegeleiding doen. Een van die dogters is 'n wille kabaret sangeres in Parys. Die ander dogter is nou die goeie suster wat tuis gebly het, getrou het en kinders gekry het en al die regte dinge gedoen. Met die dat dan nou hierdie singende suster is, dink Alexa toe, maar dit kan ons nou lekker verwerk, mens kan songs tussenin sit. En dit is wat sy voorgestel het, en ek was alvaardig nie seker hoe sy dit gaan laat werk nie, maar die teks het sy my woorde gebruik, uit en uit, baie verkort, natuurlik soos mens moet, en dan het sy songs bygeskryf, wat sy ander digters se woorde nogal baie gebruik. Soos baie mooi, jy weet, dis nie sommer net ek hou van jou, kom ons trou tipe van lyrics nie, dis regtig. Dit is lirieke wat die teks fantasties aanvul. En dieselfde soort van emosie waar die teks dan gaan 'n bietjie verder vat. Wat sy dan amper as kabaret artiest sal doen, soms saam met die ma. So dis Alexa Straggen self, die ma word vertolk deur Sandra Prinsloo. Ek dink Sandra sing self ook een of twee van die songs saam met Alexa en Milan Marie speel die ander suster San, die goeie suster. Sou jy ooit self 'n drama wou skryf? Weet jy, ek het drama geswat op Stellenbosch. So nie dwarsdeur nie, maar so begin. En ek het 'n paar jaar amateur teater gedoen in die Kaap, in Papsluiker se dae. Dit het my klas gegee. So ek is altyd geïnteresseerd in drama en nie soseer om op die verhoog te wees nie. Ek wou, dis altyd vir my eerder as regisseur of as teksskrywer en so. Ek raak dit sinnewe agtig op die verhoog, maar ek hou van playing God. Jy weet, ek het al gesê as ek nie skrywer was nie, was ek seker 'n regisseur gewees. Want dit is 'n ander manier om dinge te laat gebeur soos jy wil hê dit moet gebeur. So ek speel al baie lank met die idee van teater. En ek het so half, ek het in fact
iets geskryf wat so daar in die laai lê. En wat ek nog dink om het, dit moet gesny word, dit moet in 'n iets kleiner en opvoerbaar omskep word. So dis of dit of miskien anders, ek dink ook aan die idee om dit in 'n radiohoorspel te verander. Want dan kan jy met 'n radiohoorspel kan jy 'n klomp karakters inbring. En jy hoef nie so bekommerd te wees oor die geld en wat dit kos om dit opgevoer te kry en so. Op die oomblik is dit vir my nogal 'n baie aantreklike. Ek soek altyd nuwe uitdagings. En die skrywer Fanny Viljoen, Bloemfontein jeugboekskrywer, het nou al 2 jaar gelede vir my sulke goed aangestuur oor hoe jy radiodrama skryf, want hy skryf ook vir die radio en gesê, kyk, hoekom doen jy nie dit nie? En ek is in die versoeking. Mm. Hoopelik gaan ek in hierdie jaar tyd kry daarvoor. En daar is niks in jou onderste laai al wat... Wel, daar is niks wat al radiodrama is nie, maar daar is hierdie drama wat geskryf is wat ek dink wat kan werk as 'n radiodrama. Of anders, as ek het in 'n toneelstuk gaan verander, sal ek 'n klomp karakters moet uitsny en het moet maak 1 of 2 en ek is nie seker of... Ek gaan al 2 probeer, ek gaan kyk wat werk. Miskien word dit toch op die ouwe toneelstuk met net 1 of 2 karakters, maar ek dink ek is meer lus om al die karakters te hou en 'n radio ding te maak.